julle, vandag is het donderdag en ons lees vandag die tweede helft van Psalm 8. Ek vertrou dat jy tot dusver een goeie week het, dat jy moed hou in hierdie vreemde tyd waarin ons is. Kom ons lees die tweede helft van Psalm 8. Dit is vanaf vers 4 tot vers 9. Ek lees dit gerus saam met my hier op die skerm. As ek die hemel aanskou, die werk van die vingers, die maan en die sterre waarin u plek gegee het, wat is die mens dan dat u aan hom dink? Die mensekind dat u na hom omsien. U het hom net 'n bietjie minder as die hemelse wese gemaak en hom met aansien en eer gekroon. U laat hom heers oor die werk van die hande, u het alles aan hom onderwerp. Skape en beeste alles, selfs die diere in die veld, die voels in die lig en die visse in die see wat die oseane deurkruis. Terwyl ons hierdie psalm lees, kan ek nie anders as om natuurlik aan die natuur te dink nie, en daarom wil ek jou uitdaag. Wil jy vanaand, as het donker word, buite jou huis in jou tuin gaan staan en vir 'n oomblik opkyk na die hemelruim bo ons? Kyk vir 'n oomblik hoe klein jy voel as jy die maan en die sterre daar bo jou sien in die hemelruim. En dan dink jy aan al die teksgedeeltes waar God vir ons sê hoe belangrik die mens is. Die feit dat God elkeen van ons op die naam ken. Dat God weet hoeveel hare daar op ons koppe is. Dat God weet selfs nog voordat ons iets gedink of gesê het, wat dit gaan wees. Dat God van die begin af aan sy kinders vasgehou het, selfs al het hulle hom gelos. Dat God self ingegryp het en homself gegee het, sodat ek en jy vandag kan vry wees van die bande van hierdie wêreld, die bande van die dood, dit wat ons vasgehou het. Dat God vir jou en vir my mens geword het. Dis kan ek en jy vandag saam met die psalmdigter na die hemelruim kyk en sê, as ek die hemel aanskou, dit wat u met u hande gemaak het, wat is ek, mens, dat u aan my dink? En toch sê hierdie psalm vir ons dat ons as mense net minder gemaak is as hemelse wesens, as gode. So lief het God ons. Vir my en vir jou, wat deur die wêreld platgetrap is, kan vandag sê dat die Skepper van die hemel en die aarde het ons liewer as wat ons onsself het. Mag jy dit vandag onthou as die wêreld jou nie so hanteer nie, as die wêreld maak asof jy niks is nie, asof jou probleme nie groot genoeg is om jou moedeloos te maak, dat dit nie jou werd is dat jy hartseer word nie. Mag jy onthou dat jy die kroon van die skepping is, dat die God van alle ewigheid jou op die naam ken. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy ons ken, ons emosies, ons woede, ons opgewondenheid, ons vrese. Here, dankie dat ons dit alles by jy voete kan kom neersit, omdat ons weet jy hoor ons. Here, jy is die ewige Vader, die vredevors, die lewegewende krag. Dankie dat ons vir u kan vra om ons vandag te kom lewe gee. Want ons is moeg en ons is moedeloos. Here, maar dankie dat ons weet dat u ons op die naam ken. Dat u ons liefhet. Mag dit vandag vir my 'n troos wees. Amen.